gathered in your name, calling out to you. Your glory like a fire, awakening desire, will burn our hearts with truth. You're the reason we're here, you're the reason we're singing. Open up the heavens, Vader, ek bid vanmôre dat elke een wat nou na hierdie video kyk, elke een wat hoor, wat vanmôre in hierdie boodskap oorgedra gaan word, Here, dat hulle harte sal oopmaak, Here, dat hulle sintuie sal losmaak, dat hulle kan ervaar en beleef wat die gees van die Here vir hulle sê. Want Here, ek weet hierdie is 'n gees van dringendheid, hier is 'n dringendheid in my, wat sê hierdie is belangrik, hierdie moet by die mense uitkom. En dis 'n boodskap direk uit u Vader hart. Ek gee vir u die eer daarvoor. In Jesus naam. So rukkie terug bid ek en in 'n oomblik wys die Here vir my net so flash, so glimps van iets. Onmiddellik weet ek nou praat die Here. En wat hy vir my wys is 'n redelike groot boomstomp wat staan en boop hom is 'n stuk hout, soos wat ons braaivleishout koop. En dit word regop gehou en dan kom 'n byl en die byl split die hout. Split hom in twee. Het interessant is die een deel val op die grond. En die ander deel bly bo. En ek weet die Here sê vir my iets en begin met die Here praat en die Here sê vir my daar's 'n skeiding. Daar's 'n finaliteit wat besig is om te gebeur. En ek top oor die ding en die Here het 'n ding in my gees losgemaak en 'n klankbord by ander pastore en ander bedienaars en die volgende oomblik tel ek 'n tendens op en dit word oor en oor en oor bevestig. Binne in die kerk, onder ons gemeentelede, nie net hier by ons nie, maar oral. Oor die breër kerke wêreld is daar twee dinge wat besig is om te gebeur. Daar is mense wat die Here vasgryp en groei en nader aan hom kom en groter verhouding met hom bou. En dan is daar 'n ander deel wat net gaan sit het. Onthou, ons kan nou nie meer kerk toe kom nie.
ons kan nie meer dienste bywoon nie, ons mis dit vreeslik. Hulle het gaan sit en intussen tyd is hulle besig om eintlik agteruit te gly. En ek besef in my gees, hier is 'n dringendheid. Skielik kan ons nie meer net wegraak in die gemeente, in die skares nie. Ons kan nie net meer deelneem aan die gesamentlike aktiwiteite wat daar is nie. Wat wonderlik is, ons almal mis dit. Maar skielik gaan dit oor 'n binnekamerverhouding. Skielik gaan dit oor hoe is jou verhouding met die Here? Jy is nie meer net deel van die skare nie. Dis nou persoonlik. Dis aangesig tot aangesig. En toe kom ons vinnig agter, baie mense het daai persoonlike verhouding, binnekamerverhouding met die Here. Baie het dit nog nooit gehad nie. En dis waar hierdie skeiding kom. Nou dit ontstel my, dit maak my hart seer. Maar ek besef in 'n oomblik, dis waar ons is. En dis wat die Gees van die Here vanmôre vir jou wil sê. So ek wil vir jou vra, maak jou hart op en hoor vandag wat jy uitkom. Die lewe, ek's 'n prentjie mens. Die lewe is soos 'n konveierbelt waarop ons loop. Nou, die bel draai teen die rigting waarin jy wil beweeg. Want dis hoe dit werk, dis die bose wat jou wil terughou, dis omstandighede wat jou wil terughou. Hy wil jou weghou van jou destiny, hy wil jou weghou van dit, die droom wat die Here vir jou het. Nou is ek en jy besig om op hierdie bel te loop. Partykeer hardloop ons, ons het wonderlike tye in die Here en ons wen veld. Ander tye gaan staan ons stil en dis wat nou gebeur. En dan verloor ons veld, want die bel vat jou weg van dit wat die Here vir jou instoor het. En dis die tendens wat op die oomblik besig is om te gebeur. So daar's baie dinge wat gebeur. Die woord van die Here sê in 2 Timoteus 3:1, daar gaan swaar tye kom. Ek dink dis hier. Dis die begin van dit wat moet kom. Dinge begin moeilik raak. Ek hoor hierdie week, ek lees 'n berig dat selfmoordgetalle in 'n groot deel van Kalifornië en Amerika 4 keer meer is as wat die COVID-19 sterftes was oor die laaste 2 maande. Daar's verskriklike dinge besig om te gebeur, want daai gemaksone is weg. En skielik is daar realiteit. So mense moet kyk hierna. Daar's reg oor die wêreld onrus. Jy het gesien wat gebeur oral. Daar's geweld, daar's moord in ons land. Daar's ekonomiese ondergang. Plekke speel bankrot. Mense verloor hulle inkomste, al die tipe van goed. Anargie is in die orde van die dag. Wetteloosheid, alles wat gebeur. Ek wil dit vir jou vandag aan jou bekend maak in 'n julle kan my kwoteer hierop. Binnekort gaan die Bybel, die woord van God, verban word. Want hulle gaan sê, dis haatspraak. So, julle moet verstaan waarna toe is op pad. Maar hou goeie moed, want ons weet, die koms van die Here is voor die deur. Maar tot dit gebeur, moet daar nog baie dinge plaasvind. En dis waaroor vanmôre se boodskap gaan. Ek lees gou-gou vir julle. Baie mense vra vir my, hulle sê vir my, pastoor, wanneer gaan hierdie goed gebeur? Hoekom vat dit so lank? Hoekom, wat? Waartoe gaan ons? Ek lees weer vir julle 2 Petrus 3 vers 9 waar die Here sê die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommiges van ons verlore moet gaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. So wat sê ek vandag vir jou? Vandag, hierdie oomblik, is jy al reeds nader aan dit wat gaan gebeur as wat jy gister was. Het al 'n dag verby gegaan? Het jy nader aan God gekom? Of het jy verder van God af beweeg? Want as jy dink jy het net die status quo gehandhaaf, het jy verder van God beweeg. Jy het momentum verloor, want die stroom trek vir jou terug. Weet ons, dis spreekwoord wat sê, when the going gets tough. En dat ons baie konnektasies daarna. Ek wil vandag vir jou sê, die Here se wil is, jy moenie verlore gaan nie. Die Here se wil is, jy moenie nou terugsak. So jy het jou eie wil. Maar weet jy wat? Die byl gaan ergens kap. Dan is die genade en die liefde van die Here klaar. En dan moet al die ander goed in plek spring. En alles moet dan gebeur wat die woord van die Here ons leer. Die byl gaan kap. Gaan jy afval? Of gaan jy bo bly? My groot vraag vandag. Ek wil aangaan, ek wil vir jou lees in Daniël 11. Nou Daniël 11 en die boek Daniël handel baie oor die eindtyd, dinge wat gaan gebeur, meestal oor Israel as volk. En is 'n ontstellende skrif in hierdie hele gedeelte wat ek vandag met julle wil deel. En baie mense gebruik dit snaaks, maar luister hierna. Daniël 11 vers 32. Ek lees vir julle uit die Amplified. With smooth words of flattery and praise,
He will turn to godlessness those who are willing to disregard the covenant. Ons praat hier van die komende antichrist. But the people who are spiritually mature and know their God will display strength and take action to resist. They who are wise and have spiritual insight among the people will instruct many of them and help them to understand. Hierdie stuk speel om af in een baie interessante tyd in die geschiedenis van hierdie wereld en van die hiernamaals. Ons allemaal weet, en dis is ons het glo en besef, Daniel 11 praat oor die antichrist wat geopenbaar gaan word. Die woord van die Here is baie duidelijk. Hy sê, dit kan eers gebeur na 2 Thessalonians 2 vers 6 tot 7 Amplified, en hy sê, and you know what restrains him now from being revealed? It is so that he will be revealed at his own appointed time. For the mystery of lawlessness, rebellion against divine authority, and the coming reign of lawlessness is already at work. Ons kan daarvan getuig. But it is restrained only until he who now restrains it is taken out of the way. Waarvan praat ons? Hierdie skrifgedeelte praat eindelijk van gebeure en dinge, Daniel 11. Na die wegraping van Christus, die bruid is weg, die Heilige Gees wat om terughou, is weg. En nou sê die woord, but the people who know their God will display strength and take action. Dit is eintlik baie hartseer as ou daan ding. En ek wil dit deurtrek na ons dag vandag toe, voor die wegraping. Ek wil vir jou vandag sê, as hierdie Jode, na die wegraping, besef wat het gebeur, besef die Messias het gekom, wat hulle nie erken het nie, dan gaan hulle die wysheid hê en die insig om ander mense te help, maar teen 'n prys, ons weet wat gaan gebeur. So, daar was een tydperk in hulle lewens wat hulle goed nie erken het nie, hulle het maar net laat voortgaan en beweeg soos wat het moet beweeg, maar op die einde van die dag, moes hulle hard staan, en in hierdie verdrukking wat kom en alles, moes hulle deurgaan. Hulle moes ander mense rondom hulle help, ja, hulle het sukses gehad, maar teen 'n prys. Op hierdie oomblik is die Gees van die Here nog hier. Die bruid van Christus is nog hier. Hy sê dit baie mooi in 2 Thessalonians, hy sê, for the mystery of lawlessness is already at work. Dit is so. Ons sien dit. Die dinge val in mekaar, die ratte begin in mekaar skakel, maar daar is een bylkap wat kom, en ek glo my hele hart, ons praat hier van die wegraping van die Here, wanneer dinge gaan gebeur. My vraag vir jou is, verloor jy momentum, of kom jy nader aan die Here? Dis die kruks van waar dit gaan. Die Heilige Gees en die bruid is nog steeds hierso. Nou vraag ek myself, hoekom Here, maar hoekom moet dit so gaan? Net in Suid-Afrika, jy weet, gaan die politie ons help? Julle weet van al die moorde wat plaasvind, julle weet van al die ongeregtigheid, al die bedrog, moet jy jouself beveilig, moet jy jouself verdedig, verseker, jy het 'n verantwoordelikheid rondom dit. Maar weet jy wat, op die einde van die dag, kan een mens so makkelijk moedeloos raak, een mens kan so makkelijk ongelowig raak, en begin twyfel in alles wat gebeur, want ons vra die vraag, hoekom is daar soveel moorde, hoekom is daar soveel geweld, hoekom is daar wetteloosheid, want draai wat, die bose is alreeds aan die werk. Maar weet jy wat, dit gaan nog erger word. Dit gaan nog verder gaan. Johannes 14 vers 16 tot 17 sê dit so mooi. Jesus sê van die woord en hy sê, ek sal die Vader bid en hy sal aan julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek wil vandag een baie groot ding sê, en regtig heel my kruisig nie, maar hoor wat ek vanmorgen vir jou sê. As ek en jy glo, die Gees van die Here, die Heilige Gees is daar om verhouding met ons te bou, en hy wil ons lei, hy wil ons paai rig, hy wil ons waarsku, hy wil ons troos, hy wil ons versterk, dis sy funksie, dis waaroor alles gaan. As ons dit glo, as hoeveel mense wat in hierdie tyd geliefdes verloor het, en partykeer deur moord, partykeer deur ongelukke, partykeer deur enige soort, wat jy nie verstaan nie. En dan is dit so makkelijk om op die punt te kom en sê, waar is God dan? Waar was die Here dan in die situasie? Ek wil vanmorgen vir jou 'n opsie gee, en
ek wil jy moet dit in jou hart beleef. Weet jy wat, op daai oomblik het daai geliefde van jou dalk nie die stem van die Heilige Gees gehoor of erken nie, wat dalk op hom geskreeu het om nie hierdie pad te ry nie, om te kyk dat alles toe is in die huis, om nie in 'n sekere omstandigheid in te stap wat 'n hinderlaag van die vijand is nie, maar hy het nie gehoor nie. Nou kan ons sê, ja, dalk was hy ou te besig in die wêreld. Yes, my vraag is, het hulle ooit die stem van die Gees van die Here leer ken? Sal hulle weet wanneer die Heilige Gees hulle waarsku met die tipe van goed? En dit maak het vir 'n mens moeilik, want hier is ons terug, dis 'n persoonlike saak. Dis hoekom verhouding regtig so belangrik is. My vraag is, ken jy sy stem? Weet jy wanneer sê hy vir jou, moenie daai transaksie doen nie. Moenie in die ding betrokke raak nie. Moenie daai pad ry nie. Dis verhouding, want die Here wil hê dit moet jou goed gaan. Die Here wil hê dat alles om jou geseend moet wees. Ons is in moeilike tye, ons is in 'n drukgang, verseker. Maar nog steeds is die Here daar. Ek wil verder gaan, ek wil dit vir jou sê, ons ken Spreuke 3 vers 6 wat sê, ken hom in al jou weë. Al jou weë beteken al jou weë. Dit kry nuwe betekenis skielik. Want nou is ek en jy ten volle afhanklik van die Gees van die Here. Ten volle afhanklik van die inspraak van die Here. En dit is die plek waar ons moet wees in ons verhouding. Mense is besig om opgewek te raak. Mense is onrustig. Mense is kwaad, hulle is geïrriteerd. Hulle begin twyfel. Hartseer om te sê, die sugarcoating is verby. Hierdie is die realiteit waarna ons nou beweeg. Dis nie nou tyd om bang te raak. Dis nie nou tyd om te begin twyfel en angstig rond te kyk en twyfel in die Here en skuld vir die Here te gee. Nee. Dis nou die tyd om te hoor. Is nou die tyd om in te skakel op wat hy vir jou probeer sê. Dis tyd dat ons weer op die punt kan kom wat sê, maak nie saak wat na ons kan toe kom nie, om te kan sê, in die naam van Jesus en die gesag en autoriteit van die Here sal daar wees en sal ons deurdra. Vra ek vir myself, ek sê, Here, al hierdie goed gebeur in ons land, oralste, daar is soveel dinge wat plaasvind en daar is soveel hartseer en soveel smarte. Hoe gaan dit wees? Moet ons weermagte oprig? Moet ons reg in ons eie hande neem? Wat moet ons doen? En weet jy, die Here kom met sy sagte stem by my. Welbekende skrifgedeelte, Sagaria 4 vers 6. En hy sê vir my, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my Gees, sê die Here van die leerskare. Weet jy, as jy gaan kyk na krag, dan beteken dit rykdom. Dit beteken invloede wat jy het. Wie ken jy? Dit beteken, dit gaan oor diplomatie. Dit gaan oor beheer. Dit gaan oor politieke manipulasie. Die Here sê, dit gaan nie werk nie. Hy praat van geweld, menslike vermoë, posisies, gesag, programme, wette. Die Here sê, dit gaan nie werk nie. Met my Gees. Julle moet verstaan, herlewing werk so. Dis die Gees van die Here wat op mense kom. Dis nie altyd 'n prediker of iemand wat dit inbring nie. Die Here doen dit, dis soewerein. Ons berei die grond voor, maar die Here kom in, sy belofte staan vas. As hierdie Gees van die Here 'n Saulus op sy knieë kon kry, wat die Christene uit vermoor en gemoor het, as die Here hom op sy knieë kon kry, die Gees van die Here, as die Gees van die Here kan kom en verblinde verharde harte weer sag maak, want as wat hy wil doen, hy wil hy almal moet gered word, dan vertrou ek hom. En ek dink dit het tyd geword dat ek en jy moet vergeet van die res, vergeet van die aardse en die menslike vermoëns. Kom ons kom by die Gees van die Here uit, want is die Gees van die Here wat ons gaan beskerm. Dis die Gees van die Here, sy inspraak in ons verhouding met hom, wat ons gaan deurdra in hierdie tyd. Herlewing is op hande. Dis hier gaan groot dinge gebeur. Almal sê dit. Maar hoor vir my mooi, dit gaan nie wees soos jy dink dit gaan wees nie. Die Here het 'n manier. Onthou, ek sê dit weer en ek het die vorige keer wat ek gepreek het ook gesê, die herlewing kom, dit gaan vinnig wees. Ons het verby. Dit gaan soos 'n laaste skep wees. Voordat alles verby is. Want die Here wil nie ons moet verlore gaan nie. Ek wil
een deel met julle, een ding met julle deel, en ek dink dis die hart van baie mense. Baie ouens het gevoel hulle gaan sit, baie ouens het gevoel hulle raak moedeloos, en dis waaroor die bylkap gaan. Maar ek wil hierdie deel met julle deel vandag, en ek wil dit by jou los. Ek wil dit inprent in jou. Stuk wat ek gesien het, en iets wat gepost was op Facebook, hy sê, "And the devil saw me with my head down, and thought he won, until I said, Amen, and I stood up." Die duivel wil ons vernietig. Hy is bezig met al die plannen om die bruid van Christus uit mekaar uit te ruk. Maar het is my en jou taak, en my en jou plig, om te bid, om by die Here te bly en op te staan. Nou wil ek aansluit wat ek nou gesê. When the going gets tough, en het is tough, ek wil jou vanmorgen bemoedig, ek wil jou aanmoedig en sê, when the going gets tough, get on your knees and fight like a child of God. Want die oomblik as jy sê Amen en jy staan op in Godse autoriteit, dan hardloop die vijand. Dan besef hy, hy het homself misgis. Hy het jou misgis. Hy het jou onderskat. Want hy het nie besef, jy saam met die Gees van die Here is altyd die oorwinnaar nie. Jy is altyd die meerderheid nie. Die oorwinning is gewaarborg. Kind van die Here, ek wil jou aanmoedig vanmorgen, ek wil jou sê, staan op. Staan op, soos nog nooit van tevore nie. You may be down this morning, but you are not out. Staan op vandag. Vergeet wat die wereld sê, vergeet wat die media sê, vergeet wat jou vriende en familie sê. Hoor wat die Gees van die Here vir jou sê. Toe die Here by Gideon gekom het, het hy vir hom gesê, dapper held. Toe sê Gideon, Here, van wie praat hy nou? Want hy het homself nie so gesien. Die Here sien jou as 'n bloedgewaste, dapper held van hom, in hierdie dag waarin ons leef. En ek en jy het 'n taak om te verrig. Ek en jy moet sout van die aarde wees. Ek en jy moet dinge vir die Here doen. En is tyd dat ons in lyn kom. Is nie nou tyd om te gaan sit nie. Dis nie nou tyd om te vou nie. Dis regtig, dis nie nou tyd om moedeloos te raak nie. Dis nie nou tyd om angstig rond te kyk nie. Ek sê vir jou vanmôre, staan op, kind van God. Begin weer hardloop op hierdie konveierbelt. Na jou destiny toe, na dit wat die Here wil doen. Want hierdie reisies waarin ons is, hierdie wedloop, moet ons volëindig. Ons moet deurgaan, ons moet aan die kant uitkom. Maar het is belangrijk dat jy nie gaan sit nie. Het is belangrijk dat jy jou grondgebied terugneem, wat jy deur die lockdown verloor het. Het is belangrijk dat jy nieuwe grondgebied moet inneem. Het is belangrijk dat jy nader aan die Here moet kom as ooit van tevore, sodat jy sy stem nog duideliker kan hoor. Daar is soveel dinge besig om te gebeur, en ek wil vanmorgen vir jou dit sê. Ek beleef vanoggend net een ding. Ek beleef vanoggend die hand van die Here op elkeen van julle se skouers. Het is asof die Here kom en sê, luister, hou net goeie moed. Glo in my. Moenie gaan op wat jou fisiese oë sien nie, gaan op wat jou geestelike oë sien, want dis 'n bestemde, bepaalde tydperk waarin ons is. Dis belangrik dat jy nie terug beweeg nie, dis belangrik dat jy vorentoe beweeg. Baie mense en baie het al uitgeroep en sê, where is God? Where is your God? Ek wil vandag vir jou sê, He is right with you. Hy is reg by jou. Hy staan gereed om alles vir jou om te keer. Hy staan gereed om jou krachtig te ondersteun. Hy staan gereed om jou deur te dra. Hy staan gereed om jou staande te hou. Jy moet net nie gaan sit nie. Ek wil pleit vanmôre by jou en sê, as daai byl kap, maak seker jy val nie af nie. Maak seker jy bly bo. Maak seker jy is die bruikbare deel. Dit wat mens kan gebruik in die situasie. Ek wil vanmôre uitroep en vir jou sê, kind van God, dis nie nou tyd om bang te word nie. Dis nou tyd om die Here vas te gryp soos nog nooit van tevore in jou lewe. Dis nou die tyd om die mense om jou te vat en hande te vat en te sê, ons gaan deurkom, ons gaan opstaan vir die Here, ons gaan deur hierdie hele situasie kom, want die antwoord en die oorwinning wat kom is gewis. Jy het die laaste hoofstuk gelees in die Bybel? Die oorwinning is onsse. Maak nie saak wie wat sê nie. Die oorwinning is onsse. Is jy deel van die ons, of nie? Jy vanmorgen die woord geluister het, en gehoor het wat ek vanmorgen vir jou sê, en jy weet, op hierdie stadium, het jy teruggesak op hierdie conveyorbelt.
Dan wil ek vir jou sê, dis nog nie te laat nie. Dan wil ek vir jou vanmôre sê, kom aan, kom aan. Staan op, voel vanmôre die arms van die Here wat jou optel, wat jou oprig. Voel vanmôre hoe dit hy jou nuwe krag gee. Hy wag dat jy na hom toe kom. Hy's nie kwaad vir jou nie. Hy's nie teleurgesteld in jou nie. Inteendeel, ek dink die Vader sal nog sê, ek het geweet hy of sy gaan opstaan. Ek het geweet dit is in hulle. Hulle gaan opstaan, hulle gaan weer aangaan met die lewe. So ek wil jou vanmôre uitdaag en vir jou sê, kom aan, staan op. Vir jou wat besig is om te groei, wat die Here soek, gaan voort, gaan voort, gaan verder, kry nuwe grondgebied, gaan neem nuwe grondgebied in. Meer as ooit van tevore. Ek glo my hele hart in hierdie tyd waarin ons is, gaan openbaringskennis begin neerkom soos nog nooit van tevore nie. Die Here gaan verborgde dinge aan ons openbaar, maar jy moet gereed wees om dit te kan ontvang. Jy moet, jou ore moet oop wees, jy moet ingestel wees om die goeders te kan beleef, terwyl jy baie, baie versigtig is om nie misleid te word. So ek wil vanmôre vir elkeen van julle bid en ek vertrou die Here dat hierdie woord jou in jou gees sal gryp, dat dit jou gaan verander, jou lewe gaan verander. Dat hierdie dag van vandag 'n rooi letter dag in jou lewe sal wees. Kom ons vertrou die Here. Vader, ek kom net nou in die naam van Jesus. Here, en ek steek my hande uit na hierdie gehoor en ek sê vanmôre Gees van die Here, kom vanmôre en oortuig in harte in die naam van Jesus. Here, dat mense na hulle self sal kyk en sal presies eerlik sal wees en sal sien waar hulle staan in hulle verhouding met U. Dat hulle hierdie prentjie sal kry, is ons besig om terug te draai op hierdie konveierbelt of is ons besig om te hardloop teen die stroom op om by ons eindbestemming te kom. Maar daar is soveel dinge wat ons probeer terughou, wat ons probeer keer, wat ons spoed probeer breek. Maar Here, ons wil vanmôre staan en ons wil sê, ons vertrou op die Here en ons wil vanmôre U vasgryp soos nog nooit van tevore nie en sê Here, ons wil fokus op ons einddoel, ons wil fokus op dit waarop ons gerig is, die bestemming wat U vir ons instoor het en hierdie eindtyd waarin ons leef. En in die proses wil ons soveel as moontlik mense saam met ons vat, dat die vyand nie sy sin kry nie. Ek gee vir U vandag al die eer daarvoor in die naam van Jesus en ek eer U en ek prys U. Want U is 'n waarmaker van die woord. Here, in hierdie dag waarin ons is, kan ons op niks vertrou. Alles is wankelbaar. Daar is net een entiteit wat vas staan. En dit is U. En ons anker onsself daaraan en ons gee U vandag al die eer daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil vir jou sê, staan op. Kom saam. Sê amen, staan op. Dat die wêreld en die duiwel en die bose magte kan sidder. Want dit is wat binne in jou is. Die Here seën jou. Amen.